burgemeester Pieter dan ook nie kan bedien op nasionale radio, soos Radio Kansel, 657 AM, want hy daar uitsaai 9:30, die woord van die Here predik, oor nasionale radio, dis werklik 'n voorreg reg oor Suid-Afrika. Jy kan 'n heruitsending natuurlik van dit kry Saterdagmiddag om 2:00. En dan ons lokale radioprogram, Ekurhuleni FM 93.9 en maandag tot donderdag aan se gospel shows 8:00 tot 10:00. Skakel asseblief gerus in. Baie welkom by ons enige besoekers hier vanoggend. Enige besoekers daar agter, dankie. Ook pastoor Willie aan my linkerkant, aan jou agterkant. Baie dankie. Hulle gaan net by julle kom stop en net besonderhede neem, is ons belangrik om met julle kontak te maak, kontak te hou. Kom ons verwelkom hulle, is ons heerlik. Nou kom verwelkom elkeen wat saam met jou hier is vandag. Kom ons verwelkom ons. Jy is bevoorreg om vanoggend hier te wees. Die Here ons God het hierdie diens lank vooruit beplan. En jy is vanoggend hier in sy wil. Weet dit, verstaan dit en aanvaar dit vanoggend. Deuteronomium 15 vers 10, Deuteronomium 15 vers 10. Jy moet aan hom gewillig gee. En jou hart moet nie bedroef wees as jy hom gee nie. Want terwille hiervan sal die Here jou God jou seën in al jou werk en in alles waar jy jou hand aanslaan. Jy moet aan hom gewillig gee. Jou hart moet nie bedroef wees as jy hom gee nie. Want terwille hiervan sal die Here jou God jou seën in al jou werk en in alles waar jy jou hand aanslaan. Kom ons staan op met ons saam. Heilige, almagtige Vader, hier is 'n gemeente, 'n kudde wat voor U kniel en verklaar U is die Allerhoogste, U is die Allerheiligste, die lewende God. Daar is nie U gelyke nie, daar is nie soos U nie. U maak die raadsbesluite, U woord loop vinnig en U woord, Here, sal altyd tot uitvoer bring waarvoor U dit stuur. U is ewig, U is God, U is almagtig en ons wil U prys en loof en eer dat ons verhouding met U herstel is deur die bloed van die lam. Deur Christus Jesus, ons Here, is daar vir ons weer vrede gebring. 'n Verhouding met ons Here weer ingebring, dat ons Vader kan aanroep, die almagtige God in U teenwoordigheid mag inkom, omdat Jesus vir ons die bloed en die prys betaal het. Daar's bloed in die hemel, en daarom kan ons vanoggend kom met vrymoedigheid. My God, ons het gebid, ons het gevra. Here, ons soek na U, ons roep na U, ons vra na U, want waar U nie is nie, is daar nie lewe nie. Ons wil in U kom wandel en in U teenwoordigheid vanoggend wees. Kom besoek U gemeente vanoggend, Here, met die uniekheid
wat net van ons God afkom. 'n bo-natuurlike God, 'n God, Here, wat nie sy gelyke het nie, wat sy eie raadsbesluite neem, the Most High God. En dan U gee ons lof en eer vanoggend, en ons dankie vir die naam van Jesus Christus. Ons bid die seën van God oor die tafel. Ons bid dit oor die wat vir ons gaan voorgaan in die musieke. Ek bid vir my broer wat ons nou gaan lei in die musieke. Mag die salwing van die Here met hom wees. Here, ons bid vir die woord, en ons bid vir elke man en vrou, seun en dogter, wat U hiernatoe getrek het om U doel te bereik. En mag U nou verheerlik word in Jesus Christus naam. Amen. Hoe vind julle was allemaal laasweek hier gewees, toe ek die afkondiging gedoen het, dat daar meer gemeentebraai by Mr. Dawie is, nie? Dat hy net weet, ek doen ten minste wat hy vir my vraag, almal het gehoor, daar sal meer gemeentebraai by julle wees. Julle manne reg? I have decided to follow Jesus, en ek glo jy het ook aanvaar om Jesus Christus te volg, anders was jy nie vanoggend hier gewees nie. Amen. En as ons hom volg, dan volg ons hom voluit, die lewe van Christus voor ons, die wêreld agter ons. Amen. Hulle kan alles vat, maar Jesus Christus kan hulle nie vat nie. Dawid bid en hy sê, Here, asseblief, moenie U Gees by my vat nie. Vernuwe U Heilige Gees in my. Ons is vanmôre hier, want ons het gekies om Jesus Christus te volg. Amen. Jesus het gesê, ek is die brood van die lewe. Jesus het gesê, ek is die lewende water. Jesus het gesê, ek is die weg, die waarheid, die lewe. Jesus het gesê, ek is die Alfa en die Omega. Christus het gesê, ek is lewe en lewe van oorvloed. Die wêreld soek baie dinge. Toe Pontius Pilatus staan en hy sê, wat is waarheid? Hoe staan die waarheid reg voor hom? Dit wat die wêreld soek is reg voor hulle, die leekruis Jesus Christus. Maar die wêreld soek hom nie soos ons hom soek. Ons moet gaan getuienis wees en vir die wêreld sê, my Lord knows the way. Die wêreld moet een ding onthou, ek en jy stap ook in die woestyn soos hulle. As daar probleme is met krag en water, word ons ook beïnvloed, is dit nie? Ons loop dieselfde pad as vir die wêreld, as daar stakings is,
En daar is nie brandstof nie. Ons het nie ewe skielik brandstof by 'n plek wat hulle nie van weet nie. Maar jy sien, ons ken die een wat ons deur die wildernis sal vat, Jesus Christus. Ons weet dat hy vat deur die woestyn ken Jesus Christus. In die dag was daar 'n wolk wat hulle beskerm het, en in die nag was daar 'n vuurkolom. God het hulle die woestyn nie gespaar nie, maar hy het deur die woestyn gelei. En die van julle wat woensdag aand in die bidtief was, sal onthou die Here het Sadrag, Medrag en Abednego nie gespaar van die vuurhoond nie, maar God was saam met hulle in die vuurhoond. En Sadrag, Medrag en Abednego, weet ook omdat ek nou onthou ek, toe ek 'n baie klein kind was, my ouma het ons altyd vertel, en alhoewel ek die 3 manne se name kon onthou, dis nie Sadrag, Medrag en Abednego nie, dis Salsak, Meelsak en Appel met die een oog. Dit is moeilike name vir 'n kind, maar daai name is bietjie makliker om te onthou. En al wat ek weet is, daai 3 manne was nie alleen, God was saam met hulle gewees. God was saam met hulle. Hy is die liefling van my siel. Ek hoop hy is die liefling van jou siel. Jesus Christus, die Seun van 'n lewende God. Net hy en hy alleen is waardig om op te word. Die wêreld mis. Die wêreld dink daar is baie dinge wat jy kan gee, wat jy behoefte het aan. Maar Christus is die een wat jou volkome maak as jy hom vind. Hy is die liefling van my siel. En ek hoop hy is die liefling van jou siel vandag. As hy die liefling van jou siel is, kom ons sing hierdie. En vertel die Here, Here, hy is die liefling van my siel. Say
Hoeveel maal het jy as kerk van God in stryd ingegaan? Kry jy swaar en dan vandag weet jy as jy slaap in die aand en in die nag moet jy droom jy skree Jesus, dan raak alles net ewe skielik beter. Daar is nog steeds gesag in die naam van Jesus Christus. Die gesag van die naam wat God uitverkies het bo alle name. Daai gesag bestaan vandag nog steeds. Die naam van Jesus Christus nog nooit verander en sal ook nooit sy krag verloor. Jesus Christus. Hy is die een wat Johannes van gepraat het, die lig van die wêreld. Hy het sy heerlikheid verlaat by die Vader en het geen roof geag om die gestalte van 'n diensknegt aan te neem. Tussen ons kom wandel, ons kom wys wat dit is, om gevul te wees met die Heilige Gees, duiwels uitgedryf, siekes gesond gemaak, en vir die kerk gesê, nou moet julle doen wat ek gedoen het, want ons verskil nie van Christus nie. Ons het een Vader, ons het een Gees, ons het een lewe, daar is een roeping, een heerlikheid, Jesus Christus, bo alles. Light of this world. Het is so, dat Christus ons ontmoet het, terwyl dit donker was in ons lewens. Ons praat gereeld met mense, en ek sê vir al die mense, ek glo nie daar is enig iemand wat Jesus waarlik ontmoet het, terwyl sy lewe goed gegaan het. Almal het 'n laagtepunt gehad, amper so van duisternis is. En toe stap hy in jou lewe in, en hy sit 'n liggie aan, en hy sê, daar is hy die lig van God. Die lig wat die duisternis uitdryf in my lewe, en my lewe maak. Het gebeur dieselfde met elkeen van ons, want God is getrou. Hy is die lig van die wêreld. Prys die Here vir Jesus.
wêreld daar buite so moeilik. Elke liewe dag is dit 'n klein iets op iemand. Elke liewe dag my val, is daar iets wat ek moet doen om teen hierdie baie wêreld en die rondwêreld daar buite staande te kom bly. Maar daarom in hierdie weke, dit is 'n oggend soos vanoggend is, my Here, ons kan by U voete kom sit. Ons kan alles net oor na U toe. Dan weet ons, my Here, ons kan by U voete bly. Al is dit net vir 'n uur of 2. En die vrede binne in ons kan niemand wegvat. Ja, Here, die eerste Satan kan dit kom wegvat. Vader, my Vader, ons die worship vanoggend met alles wat ons doen, my Vader. Maar ons is by U, U is by ons en daarom sal ons aangaan, Here. Kom ons sing dit vir die Here vanoggend. Kyk, vanmôre spreek die Here, is ek nie die een wat die water roer vir jou om gesond te word nie. Is ek nie nog steeds die een wat gee ver bo wat jy bid of dink nie. Is ek nie nog steeds die een wat
wat jou geroep het met 'n ewige liefde nie. Waarom sal my hart dan nou verander? Ek is nog steeds die een wat genees. Ek is nog steeds die een wat verlos. Ek is nog steeds die een wat gee, ver bo wat jy bid of dink. En ja, spreek die Here, ek is nog steeds vanmôre in jou midde, want ek het jou afgesonder. Ja, spreek die Here, ek het nie van jou vergeet nie. Ja, spreek die Here, elke traan sal ek afdroog, want ek is die groot geneesheer. Is daar een buite my, wie kan my keer as ek wil werk? En ja, spreek die Here, vanmôre het ek die water geroer. En jy het 'n gebroke hart. Ek is die een wat genees. Ek bring vanmôre jou stryd, want ek is nog steeds die Here jou God. Spreek die Gees van die Here, Here. Kan vir Here staan net vir 'n oomblik so. Ja, ek is 'n jaloerse God. Ek is 'n God wat jou afgesonder het. Ja, inderdaad, ek het vanoggend hiernatoe gekom. En in jou skaamte, in jou hartseer, in jou pyn, dink jy ek het jou nie raak gesien nie, Dunamis. Ek het jou gesien. Ek het jou geroep gehoor. Ek het jou kreet gehoor. Ek het jou smeking gehoor. Ja, ek is die Here jou God. Ek is die Here God van die heelal. Ek is van hemel en van aarde. Ek is van ewigheid tot in ewigheid. Ek is die Alfa en die Omega. Ja, niemand sal my stop as ek wil praat. Ja, niemand sal my stop as ek wil doen. Vandag wil ek goed doen aan jou. Ja, ek wil jou oplig. Ja, jy het gekom by 'n berg waar ek jou wil vat na 'n nuwe heiligheid toe. Ja, jy het gekom by 'n plek waar ek jou 'n nuwe kleed wil gee. Ja, inderdaad, kom lê jouself, jou hart vandag voor my neer. Kom offer jouself vandag voor my. En ek sal jou gee die begeerte van jou hart. Ek sal jou gee die ewige lewe. Ek sal jou gee die kroon tot die lewe. Jy is my kind. Ek het jou afgesonder vir hierdie uur. So spreek die Here. Ja, halleluja. Hier ons midde is, Here. Tiraciano varianti crotioti chi astravaiati chi andorata Sharavayanti chi andoraiato coravastaraiato Shangaravai chi andoyanti astravai Yando corretti che ravaiato costravaiato Shandira criati che ravaiati chi andorato Siavrato chi astravaiati Halleluja. Here my God, amen, prys die Here. Vanmôre moet jy jou verbaas, vanmôre, dat jy al hierdie hoor nie. Jy het geroep na my, en vanmôre antwoord ek julle. Hoor vanmôre as ek met julle spreek. Hoeveel keer kyk julle na mense? Hoeveel keer kyk julle na wat om die wêreld gebeur? Hoeveel keer hoor julle die leringe van mense wat praat uit hulle eie uit? Is daar nie die woord gesê, is die wonderbare raadsman nie? Is daar nie gesê, dis die een op wie jy moet kyk nie? Is daar nie gesê, dis die een op wie jy hulle oog moet hou nie? Hoekom bly julle vas aan mense? Waarom luister jy wat die wêreld vir jou sê? Waarom kyk jy vanmôre rond en kyk na die mense om jou en hoor die mens wat praat? Hoekom kan jy nie vanmôre my stem hoor nie? Vanmôre het ek 3 keer nou met jou gepraat. Kan jy nie vanmôre hoor nie? Het jy hoor om te hoor dat ek vanmôre in jou kan spreek, dat my gees vanmôre in jou kan werk, dat daar lewe in jou opgewek kan word, want in hierdie uur is ek die een wat die lewe kan gee. Daar is geen lewe in die wêreld nie. Die wêreld is dood vir my. Die wêreld het geen bestaansreg meer nie. Ek is vanmôre die lewe, die weg en die waarheid. Hoor vanmôre my stem, dat ek vanmôre in jou kan spreek, want jy luister na mense. Jou oor is gerig op die stem van 'n mens en jy hoor my nie. Waarom is jou hart so verhard? Waarom kan jy my nie meer hoor nie? Ek is vanmôre hier. Ek is vanmôre die een wat aan jou wil gee. So spreek die Gees.
ver bo wat ons bid of dink of verstaan. Kan ek vanoggend iets met jou deel? Gisterand trek die Gees van die Here my en ek gaan bid. Ek weet vanoggend is nie my beurt nie, maar ek bid altyd vir elke diens so ver ek kan. Terwyl ek op my aangesig voor die Here lê, gebeur daar iets. Ek ervaar dat mense moeg word in hierdie stryd wat dit is om te loop saam met God. En ek sê, Here, ek verstaan mense word moeg. Maar die Gees van die Here sê vir my, daar is 'n ander tipe moegheid. En ek wil vanmôre vir jou sê wat die Here vir my gesê het gisteraan. Die Here sê sy kinders het begin loop saam met hom. En soos wat jy begin loop, het jy oë oopgegaan en jy baie dinge gesien. En toe begin jy dinge sien wat jy nie meer kan vrede maak. Jy het baie dinge begin ondervind wat jy nie verstaan. Jy het in baie stryd gekom wat ander mense aanbetref. En omdat jy oog op ander mense is, sukkel jy om by die Here te bly. En ek sê, Here, dit is so, ek weet is die waarheid. Maar as die mens moeg is, Here, moet 'n oplossing wees. Die Gees van die Here het vir my gesê, die mens moet vanmôre sy hart kom oopmaak vir God. Die sien kind van die Here, weet jy wat gebeur as jy oog op mense is en jy kyk na hulle. Jy vergeet dat God werk in jou lewe en jy raak in 'n stryd. Here, hoekom doen mense wat hulle doen? Ek verstaan dit nie. Bid die Here sonder dat jy dit besef. En die Gees van die Here het gisterand vir my gesê, jy sal 'n handjie vol manne en vroue wees wat vanoggend na die Here toe moet kom en daai stryd by die Here kom los. Jy sien, vanmôre moet jy vir die Here kom sê, Vader, ek verstaan nie daai mense so optrede altyd nie. Here, ek besef nie hoekom hulle doen wat hulle doen nie. En Vader, vanmôre wil ek hulle vergewe, al maak hulle my soms seer. Want jy sien, kind van God, jy kan nie die Here hoor as jy in stryd is met mense nie. En alhoewel dit al vanoggend 'n harde woord is dit tog lewe en oorvloed van lewe. En ek het gisterand gesê, Here, ek is heel eerste gisterand gewees. Want ek kan tog sien wat aangaan. Ek is mos nie blind nie, Here. En die Here het vir my gesê, my seun het ook gesien wat aangaan. En hy is ook nie blind gewees. En toe hy Here kon vergewe het nie. Ek en jy moet nie goed hou teen mekaar aan die kant van God, hoor my. Ek wil jou vra, Pastor Dawie, sal jy my vergewe? Is daar mense vanmôre wat iets sê vir die Here wil kom los, het sê, Here, hierdie mense wil ek by U los vanoggend. Ek wil hulle vanmôre by die voete van die kruis neersit. Maak nie saak wie hulle is, wat hulle doen, wat hulle sê nie. Vanoggend, Here, wil ek hulle los by die kruis. En ek wil dit uitmaak, ek vergewe hulle. En ek wil hê, Here, U moet opnuut met my hart praat. Want God praat met die mens as ons vrede met die Gaanstraat my deel gehad met hierdie. Dit is 'n ongelooflike swaar ding wat ons ywer vir die Here. En terwyl jy ywer is al mense wat in jou pad kom en jou stop. En dan verstaan ons die Here hoe werk hierdie goed nie. En hoe langer jy vashou aan my mense en jy probeer verstaan hoe minder hoor jy die lewende God. Van Abraham, Isak en Jakob van Christus. En dan raak ons in 'n stryd. Ek het geweet vanmôre sal die mense wees. Die Here het gesê die water kom roer. So ek wil jou vanmôre vra, wat wil jy by die Here los? Sê vanoggend vir die Here, Vader, hier is die mense wat ek vanmôre wil U verlos. Here, ek wil hulle vanmôre vergewe. En ek wil hierdie goed vandag agter my sit. Vader, Here, ek wil bid vanoggend, soos wat U my gisterand gewys het. Here, ek weet wat dit is om te sukkel om te verstaan, Here. Ek weet wat dit is, Here, om te sukkel om te aanvaar. Vanmôre is die kinders van God wat ook sukkel. Wat ook sukkel om te verstaan, Here. Sukkel om te aanvaar, Here. Vader, ek wil bid vanoggend dat die elkeen wat vanoggend hulle stryd aan die Here bring, dat U dit vat vanmôre. Julle was
in die bloed van die lam van God. Here, soos U my gisteraand gewas het, soos wat U my gewas het, Here, was my familie vanoggend, was my broers en my susters, Here. Vader, ons struikel ook as mens. En ek is dankbaar dat ons 'n middelaar het wat vir ons intree, en wat volkome in wysheid is, in insig, en die raadsbesluite van God ken. Vader, ek eer U vanmôre. Kind van die Here, bid vanoggend in jou eie hart en sê, Here, vergewe my vanoggend dat ek hierdie dinge vasgehou het, Here. Vergewe my vanmôre, Here, dat ek aan mense vasgehou het, dat ek na hulle gekyk het, Here. Vergewe my vanmôre. Was my dan in die bloed van die lam van God. Ek wil jou vra vanoggend, al die pastore saam met my vanoggend vir my sal stap, net vir die kinders van die Here sal bid, die pastore en die ouderling en sê, Here, was hulle vanmôre in die bloed van die lam. Here, genees hierdie harte, wat hulle geopenbaar het voor God, want U is nog steeds die geneesheer. Here, plaasvind, dat U vanmôre die werking van die Heilige Gees, dit sal openbaar, Here, en sy dit voor die voete kan lê, en U was en haar reinig daarvan, Here, sodat sy pad kan loop met U, Here, en in U kan verbly wees, en op U haar vertroue kan staan. En ek vanmôre vra so op U is, my God, dis my gebed. Tale 3 keer. Die Here ons God met ons kom praat. Gisterand het hy met 'n profeet gepraat. Sy profeet het hy opgerig het. Daarom kan ons vanoggend met alle eerlikheid sê dat God is in ons midde. En ek dink tog ek gaan aangaan met die woord as jy my sal verskoon. Dit gaan nie 'n lang woord wees nie, maar ek dink tog dat die woord baie mooi gaan vloei uit wat vanoggend klaar gebeur het. En dat ons sal aandagtig luister, want dit kan jou net baat vanoggend om hierdie woord te vat. Ek groet jou in die naam van Jesus Christus, ons Here, en ons verklaar dat hy is die Christus. Hy is die Seun van God. As ek vanoggend vir jou boodskaptitel kan gee, wil ek vir jou sê dat ons noem dit oorvloed van lewe in die teenwoordigheid van die Almagtige. En ek dink nou sal jy verstaan hoekom ek wil aangaan met die woord. Want jy het vanoggend klaar van die oorvloed van lewe en die teenwoordigheid van die Almagtige begin ervaar. Jy moet alle gedagtes wat jou nou laat twyfel, stop dit onmiddellik. Alles wat jou nou laat twyfel dat God nie is vanoggend en dat die Here nie met jou kom deel dit nie, stop dit nou. Want jy is in die midde, in die teenwoordigheid van die Allerhoogste God. En jy en ek is so bevoorreg om dit te kan hê. Julle sal luister dat die taal en die uitleg taal het gepraat van die mense, hoe ons fokus op die mense. En het ook gekom regdeur van die pastoor JP wat ons gelei het, en die taal en die sang, het ons gesing van lewe en die uitleg van die tale van lewe. Nou die woordjie lewe braak al baie sterk in my hart in die afgelope paar weke en maande. Baie sterk, en ek het geweet dat dit wel iets gaan doen of te doen sal hê met 'n toekomstige boodskap. Want as die Here my die genade gee om dit te bring, sal dit wel deel wees van 'n boodskap. Ons moet ook verstaan dat die Here verder vir ons God, wie weet hy is in ons midde vanoggend. Verstaan ons dit? Is ons almal een met dit? Ja, tot ons uitvind. Ek dink nie ons verstaan hoe bevoorreg ons is nie.
Matteus 18 vers 20 sê, waar 2 of 3 in my naam vergader, daar sal ek wees. Die Here ons God. Nou die woord lewe en die Here kom bevestig en bekragtig so 'n paar weke terug, as ons mooi luister. Jy sien wat baie keer kom die taal en die uitleg van die taal en die profetiese woord, en dit gaan by ons verby. Want ons is besig met allerhande dingetjies. Ons gedagtes hardloop met ons weg. En dis juist wanneer ons moet stil word. As jy al agtergekom het, as die taal kom, dan raak die musiek onmiddellik stil. Daar's 'n rede, want dan is God besig om te spreek. Dan is die Gees van die Here besig om te praat. En die Gees van die Here het 2-3 naweke terug vir ons 'n spesifieke boodskap omgee rondom lewe. Ek weet nie of ons dit almal gehoor het of dit almal ontvang het nie. Inteendeel, hy het ons kom vermaan. Hy het vir ons kom sê om ons oë af te haal van die mens, om ons oë af te haal van wat dood is, en om ons lewe en ons fokus te verskyn na hom, wat lewe is. En hy het dit vanoggend weer kom doen. Hy het dit weer kom doen in ons midde vanoggend. As jy daardie dag geluister het, sal jy verstaan dat die Here vir jou en my kom uitwys het. Ons fokus, jou en my fokus, is op alles wat dood is. Ons fokus is op die dood, ons fokus is op die negativiteit. En ek praat nie van 'n fisiese dood nie. Ek praat van wat dood is al klaar in ons lewe en in hierdie land. Die vraag is, ons fokus so op dit wat dood is, en dan wil ons 'n lewe probeer bou op die negatiewe en op die dooie. En dan kan ons nie verstaan hoekom ons nie in oorwinning kan leef nie. Dan kan ons nie verstaan hoekom ons nie kan uitstyg bo ons probleme van die dag nie. Ons fokus op die politiek, en dan is ons angstig en ons lewe in vrees. Ons fokus op die wêreldgebeure en lewe in verdere vrees en verdere angstigheid. Kom ons wees eerlik. Ons is ons familie, ons praat ons met mekaar. Dis waar ons fokus is. Elke nuusgebeure, elke WhatsApp boodskap, dadelik is ons op ons agtervoetjies. Want ons fokus op dit wat dood is. Die Here het dit uitdruklik vir ons 2-3 Sondae terug kom sê, hou op fokus op dit wat dood is. Ons fokus ook op mense en hulle dreigemente, hulle wat vuur blaas daar buite in die wêreld. Dis waarop ons fokus. Dis wat ons gebind hou. Ons stig nog 'n groep, nog 'n organisasie met 'n nuwe stel reëls, nuwe wette, allerhande dinge om die probleme van maatskaplike probleme en sosiale probleme, wat ook al probleme daar in die mensdom is, te probeer in die hoof slaan, maar niemand kry dit reg nie. Daar is net nie oplossings nie. Hoeveel organisasies weet jy van, wat daar is vir sekere dinge om sekere dinge aan te spreek? Los dit die probleem op? Nee, ons stig net nog. Die dood is oral om ons. Dis op die nuus, sosiale media. Fisiese dood, moord en doodslag is wel aan die orde van die dag. Inteendeel het dit amper 'n tweede natuur in Suid-Afrika geword. Morele standaarde in Suid-Afrika is klaar dood. Dis morsdood. Ek wonder of ons dit ooit morele standaard verder in Suid-Afrika kan noem. Die ekonomie is dood. Geestelike dood het in die kerk en in ons huise ingesluit. Soveel so dat ons al ryk net soos die wêreld na dood ryk. Want jy sien, alles buite die wil van God, alles buite God se woord is dood. Want hy is die enigste oorsprong. Hy is die enigste begin en die instandhouer van lewe. Hy is die lewe. Hy is die oorsprong. Het hy nie vanoggend weer al klaar vir ons kom bewys nie. Verby het selfs die waarheid doodgegaan. Kom ons wees eerlik met mekaar. Verby het die waarheid selfs doodgegaan. Want ons leen ons ore en alles uit vir almal. Ons luister na die mens. Ons soek die waarheid op die verkeerde plekke en in die verkeerde omstandighede. Ons soek die waarheid by die verkeerde geleenthede. Ons soek die waarheid in boeke, ons soek dit in tipe planne, ons soek dit in allerhande tipe dinge, in ideologie van die mens, in fisiologie, wat jy ook al wil doen, selfs in die wetenskap, soek ons die waarheid. Jy gaan nie die waarheid daar vind nie, want daar is net een waarheid, sy naam is Jesus Christus. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. Die dal van Suid-Afrika, die dal van hierdie land en die dal van die kerk is vol doodsbeendering. Want ons fokus is op die mens. Ons fokus is op die dreigemente. Ons fokus is op die dood. En nie op dit wat lewe is nie. Nie op dit wat lewe gee nie.
Jy sien, die probleem is met geestelike doodheid, is dat daar nie meer 'n soeke is na die teenwoordigheid van die Almagtige nie. Wat meer wil jy hê as God wat vanoggend in ons midde kom werk het? Mense se lewens kom herstel het, onvergewensgesindheid verwyder het, mense wat 'n probleem met ander mense het die Here vanoggend kom verlos, want jy dit by die kruis kom neerlê. Wat meer as daardie waarheid wil jy weet en ken? Die Here het so 'n paar weke terug het vir ons kom aanspreek. En hy het vir ons kom sê, haal jou oë af van dit wat dood is. En maandag en dinsdag na daardie profetiese woord het ons nog steeds vir mekaar Facebook boodskappe gestuur, messages, nog steeds vir mekaar vertel hoe swak is hierdie land, hoe val alles uit mekaar uit, al die tipe van goed. Want nog steeds was ons fokus op dit, behalwe op die een wat lewe gee. Behalwe op die een wat lewe is. Ons fokus op die dood en op die negatiewe en nie op lewe nie. Hy het as te ware kom sê, ek in jou midde is. As ek in jou midde is, sal daar altyd lewe wees en oorvloed daarvan. En hy het vanoggend weer vir ons kom bewys. Mense, ons moet ons blindheid laat staan. God is besig om te werk. Hy is besig om kragtig met ons te praat. Ons moet begin luister, want dan gaan ons lewe kry. Die lewe van God. Hy het gesê, rig jou voetstappe terug na my toe. Wie lewe is en lewe gee, wat selfs die doodbeendere kan laat lewe kry, wat lewe in enige doodsituasie kan inblaas. Waarom wil jy en ek lewe in die dood? Waarom wil ons bly fokus daarop? Waarom wil ons bly ons fokus sodat die negativiteit ons lewe en ons gedagtes totaal oorheers? Hoekom lewe jy en ek nie in die teenwoordigheid van die Almagtige nie? Waar lewe te vind is. Want waar God is lewe. En jy en ek het die geleentheid om in hom te lewe, in sy teenwoordigheid, nie net in 'n erediens nie, oral waar ons is. Want die God wat ek dien is alom teenwoordig. Die vraag is, waarom fokus ek? 'n lewe sonder God is dood. 'n lewe sonder God, en weet jy wat die uiteinde van hierdie dood is? Die tweede dood. Want jy mis die lewe nou, jy gaan die lewe in die toekoms ook mis, in die ewigheid. Ek gaan vra dat julle saam met my gaan lees, ons skriflesing vanoggend, Johannes 5 asseblief. Mag die Here elke man en vrou, seun en dogter wat vanoggend hier sit, sy hart open om te verstaan dat God in ons midde is vanoggend. En hoe bevoorreg jy en ek is. Johannes 5 asseblief. Almal daar. Ons lees saam vanaf vers 24. Die Here Jesus Christus aan die woord. En sy woord is lewe, nê? Voorwaar, ek sê vir julle, wie my woord hoor en hom glo wat my gestuur het die ewige lewe en kom nie in die oordeel nie. Maar, luister, het oorgegaan uit die dood in die lewe. Voorwaar, ek sê vir julle, daar kom 'n uur en dit is nou, wanneer die dode die stem van die Seun van God sal hoor, en die wat dit gehoor het, sal lewe. Want soos die Vader lewe het in homself, so het hy aan die Seun ook gegee om lewe in homself te hê. Jy wat vanoggend hierdie woord hoor, is daar 'n verantwoordelikheid op. Jy het 'n verantwoordelikheid om die lewe van God te gaan uitdra daar buite. Om die woord wat jy vanoggend gehoor het, te gaan lewe spreek, en die lewegewende God daar buite te gaan vertel. Mense, hou op die dood fokus. Daar is vir jou 'n uitweg, daar is vir jou 'n oplossing. Soos die Vader lewe het in homself, so het hy aan die Seun ook gegee om lewe in homself te hê. Jesus Christus. En daarom kan Jesus Christus gekom het en vir jou en my kom sê in ons lewe, ek het gekom om julle lewe te gee en lewe van oorvloed. Prys die Here. Nou as jy mooi gaan kyk in die Bybel, die woord lewe kom 786 keer voor in die Bybel. Klink vir my na 'n redelike baie belangrike onderwerp. 786 keer. En hy kom in 721 verse, kom die woord lewe voor. Baie interessant dat jy vind die meeste daarvan in die Psalms en in die boek van Johannes. Weer eens baie interessant dat hierdie twee manne
was manne wat 'n baie besonderse verhouding met God gehad het. En hulle het verstaan wie God is en dat God lewe is. Dawid was 'n man so na God se hart. Hy het geskrywe en gepraat van die lewe, oor die lewe. Johannes, die lieflike disipel. Nou die Griekse woord vir lewe weet ons al, in die gemeente noem ons zoe. En dit verwys na lewe, letterlik of figuurlik. Dit verwys na lewe. Maar die woordjie, die Griekse woord vir oorvloed, is abundantly. Abundantly is Engels en die Grieks is perosos. Perosos. En ek wil jy moet baie mooi luister, want as jy gaan luister na die betekenisse van die Griekse woord, gaan jy hopelik die impak van dit wat vanoggend gebeur het insien en verstaan. Want God het juis vanoggend vir jou en my lewe en lewe van oorvloed kom gee weer. Want 'n hart wat vrygemaak is van bitternis, 'n hart wat vrygemaak is van onvergewensgesindheid, is 'n hart wat weer sal lewe tot eer van die Here ons God. So die woordjie perissos beteken superabundance. Superabundance is bo-natuurlik, dis goddelik. Dit kom uit die hemel uit. Dit kom van die almagtige Skepper af. Excessive. Overflowing. Overflowing. Surplus. Over and above. More than enough. Daar's nog 'n woordjie wat die Grieks kan beskryf as om te sê profuse. En daai profuse beteken dan or appearing in large quantities. Hoe wonderlik om te weet dat die lewe kom na jou toe in large quantities. Want dis wat God gee, dis wat Christus Jesus gee. Extraordinary. Above the ordinary. More than sufficient. Julle sien, ons verstaan nog nie die lewe van oorvloed nie. Dis hoekom ons dit soek op ander plekke. Dis hoekom ons dit soek in ander boeke. Dis hoekom ons smag en soek na die waarheid, maar die waarheid is reg voor ons. Pastoor Jackie het gesê, die waarheid het reg voor Pilatus gestaan en hy het nie agtergekom nie. Want Jesus Christus is die waarheid. En weet jy wat? Die Here Jesus het hierdie lewe vir jou en my kom moontlik maak. Hy het vir ons kom gee. Hy het vir ons kom moontlik maak. Hy het vir ons lewe van oorvloed gegee. Die vraag is, hoekom vat ons dit nie? Hoekom vat ons dit nie? Hoekom nie? Want in die diens soos vanoggend sal wat gebeur by ons verbygaan. Want ons is gefokus op die dood. Ons is gefokus op my negativiteit, op my omstandigheid. Gefokus op my seer. Gefokus op dit wat in my lewe gebeur en waar ek is op hierdie stadium. En die Here het weer kom lewe gee vanoggend. Wat jou bo jou omstandigheid moet laat uitstyg. Wil jy nie eerder lewe in hierdie lewe en in hierdie oorvloed nie? Wie wil in dit lewe? Wie wil lewe in die lewe van God in dit oorvloed? Amen. Al dan is jy vanoggend op die regte plek. Die Here het klaar begin werk. Hy het klaar kom lewe gee. En wat nog meer is, hy het klaar kom lewe van oorvloed gee. Want waar God is lewe. Waar God is oorvloed daarvan. Waar die Almagtige teenwoordig is, kry alles wat dood is, lewe. Daar's verhoudings vanoggend wat lewe kom kry, wat lank dood was. Vanoggend is hulle opgelewe deur die hand van God. Jy sien, waar God is vir oorvloed van lewe plaas wat ook bekend staan as die volheid van die lewe van God. Daardie oorvloed van lewe wat Christus Jesus kom gee, beteken die volheid van die lewe van God. Is dit nie fenomenaal nie? Is dit nie bo-natuurliks nie? Is dit nie extraordinary nie? Prys die Here. Maar nou wil die vyand vir jou kom lieg. En die mense wat vanoggend hier sit vir wie hy klaar besig is om te lieg. En ons vat dit elke Sondag. Soos daai deur uitgaan het ons vergeet wat hier voor gebeur het. Het ons vergeet wat die profete gespreek het. Het ons vergeet wat die uitleg van die tale was. Het ons vergeet die woord wat die Here vir ons kom doen het. Het ons vergeet die genesing wat hier voor plaasvind. Want as ons daar uitgaan en ons stap in die wêreld in, dan stap ons in die doodsheid in en dit oorheers ons gedagtes en ons hart en ons lewe. Waar ons van hier af uitgaan en die lewe van God gaan uitdra. En die lewe van oorvloed. Die dief het net gekom om te steel en te slag en te verwoes. Jesus Christus se eie woorde. Kyk om jou rond. Kyk rond en sien die verwoesting. Wie kan nie verwoesting vandag sien in Suid-Afrika? Wie steek vir my hand op? Kom ons wees eerlik.
Kan jy nie die verwoesting sien nie? Kan jy dit nie sien nie? Asseblief kom dat ek vir jou bid. Jy moet dit kan raak sien. Dit is so duidelik dat ons dit nie kan mis nie. Satan is besig om verwoesting te saai, te slag en dood te maak net waar hy gaan. En Christus Jesus kom in dieselfde asem en hy sê die volgende, en hy sê, maar ek het gekom om vir die lewe en lewe van oorvloed. Jy sien die verwoesting in jou familie. Jy sien dit in jou gemeente. Jy sien dit in jou huis. Jy sien dit in jou werksplek. Jy sien dit in Suid-Afrika, jy sien dit in die samelewing. Die verwoesting is besig. En dit is groot. En die aanslag is nog groter. Daarom die een wat lewe gee, hoekom verlaat ons hom? Hoekom laat ons toe dat die vyand ons aandag aftrek, ons fokus afval van hom wat lewe is? Vanoggend het hy weer die lewe by ons kom herstel. Maar die vyand steel daagliks van jou en my. Daagliks kom steel hy. Daagliks geestelik kom neem hy weg wat ons ontvang. Sondagoggend is ons hier ontvang lewe en ons stap daar uit en kom steel hy. Dan kom vat hy dit weg en ons laat dit toe. Hoekom? Vrees en angs beroof jou en my. Dit neem jou energie vir daai spesifieke dag weg. Want jy is gefokus op jou vrees en jou angs, op die dood, op die negatiewe. Maar ons fokus op Christus Jesus moet wees, die weg, die waarheid en die lewe. Jy sien, ons moet ons fokus plaas op hom, wat 'n lewende God is. Psalm 42 vers 3 sê, my siel dors na God, en luister mooi, na die lewende God. Professor Pieter sê dit baie, ons dien nie 'n afbeeld nie. Ons dien nie iets wat dood is nie. Ons dien 'n lewende God. 'n Lewende God. Hy sê, wanneer sal ek ingaan en voor die aangesig van God verskyn? 1 Tessalonisense 1 vers 9 tot 10 sê vir ons, want hulle vertel self aangaande ons watter ingang ons by julle gehad het en hoe julle van die afgode bekeer het tot God. Luister mooi. Om die lewende en waaragtige God te dien. Die lewende en die waaragtige. En sy seun uit die hemel te verwag wat hy die dode opgewek het, Jesus, wat ons van die toekomstige toorn verlos. Daarom waar God in jou midde is daar lewe en daar's oorvloed daarvan. Die volheid van die lewe van God is vir jou beskikbaar. Maar ons moet ons fokus verskuif. Ons moet ons aandag af wegtrek, dit wegskeer van die dooie, van die dood, van die negatiewe na lewe, na die God van die lewendes. Want die God wat ons dien is nie 'n God van die dooies nie. Markus 6:12 vers 26 tot 27 sê, en wat die dode betref dat hulle opstaan, het julle nie gelees in die boek van Moses, in die gedeelte van die doornbos, hoe God vir hom gesê het, ek is die God van Abraham, en die God van Isak, en die God van Jakob nie. God is nie 'n God van dooies nie. Gaan kyk vers 27, dit staan daar geskrywe, maar 'n God van lewendes. Julle dwaal dus grootliks, sê die Here Jesus. Matteus 8:22, Jesus sê vir hom, volg my en laat die dooies, hulle eie dooies begrawe. Ons moet ons fokus verskuif, ons aandag afhaal, en ons moet strewe om te lewe in die teenwoordige van die Almagtige. Dit moet ons soeke wees. Dit moet ons verlange wees, om in die teenwoordigheid van God te leef. Elke oomblik van ons dag. Nie net op 'n Sondagoggend nie. Jy leef nie in die teenwoordigheid van God net op 'n Sondagoggend nie. Jy gaan nie een keer 'n maand bid hier toe en nou is jy in die teenwoordigheid van die Here nie. Nee, jy is nie. Om te lewe in die teenwoordigheid van God is 'n besluit, is 'n ywer. Ons gaan nou daaroor praat. Johannes 1 vers 4, hoekom wil ek in die teenwoordigheid van die Almagtige leef? Want hy is lewe homself. Hy het die lewe in hom. Johannes 1:4 sê, in hom was lewe en die lewe was die lig van die mense. Johannes 5:26 het ons vanoggend gelees, want soos die Vader lewe het in homself, so het hy aan die Seun ook gegee om lewe in homself te hê. Jesus Christus is die lewende opgestane almagtige God. Want die Bybel leer my dat hy die opstanding en die lewe is. Hy is die weg, die waarheid en die lewe.
Vanoggend was dit telke male herhaal vir ons gewees, wat 'n absolute waarheid is. Die vraag wat ek vir myself vandag moet vra is, hoe leef ek dan in die teenwoordigheid van God? Wat moet ek doen om terug te keer, om in hierdie teenwoordigheid te kan wandel en te kan leef? Daar kan baie maniere wees en baie punte wees, ek het net vir ons 'n paartjies uitgehaal, en dan gaan ek my boodskap afsluit. Jy sien, die Here God sê vir ons, soek my, terwyl ek nog te vind is. En dis tyd, broers en susters, geliefdes, kinders van die Here, dat ons begin soek. Dis tyd, dat ons ernstig begin God soek, in ons lewens, in ons omstandighede, en alles. Jy begin soek na hom, jy begin honger en dors na hom, jy roep tot die Almagtige. Met ander woorde, jy kies dit, punt nommer 1. Jy maak 'n keuse. Jy maak 'n keuse. Soos wat die Israeliete 'n keuse moes gemaak het in Deuteronomium 30, vers 19 tot 20, kryf my jou Bybel, ek wil hê jy moet saam met my lees. Ek neem vandag die hemel en die aarde as getuies teen julle, die lewe en die dood, die seën en die vloek, het ek jou voorgehou. Kies dan die lewe, dat jy kan lewe, jy en jou nageslag. Mama en papa, ons verstaan nie ons besluite, dat ons besluite affekteer jou kinders en jou kindskinders en jou kinders na hulle. Jou en my besluit om God nie te dien nie, jou en my besluit om nie in die Here te wandel nie, om nie in sy teenwoordigheid te soek nie, affekteer ons kinders en ons kinders nog meer as wat ons dink en besef. Maar wanneer ons lewe kies, om in die teenwoordigheid van God te leef, dan sal dit ons nageslag ook te beurtval. Amen. Prys die Here. Vers 20 sê, deur die Here jou God lief te hê, na sy stem te luister en hom aan te hang. Want dit is jou lewe en die lengte van jou dae, sodat jy kan woon in die land wat die Here en jou vaders Abraham, Isak en Jakob met die eed beloof het om dit aan hulle te gee. Is ons kinders van Abraham, Isak en Jakob? Amen. Ons is. Amen. Tweedens, jy kom tot bekering en inkeer. In die eerste plek kies jy. Tweede plek kom jy tot bekering en inkeer. Handelinge 3 vers 19 sê, kom dan tot inkeer en bekeer julle, sodat julle sondes uitgewis kan word en tye van verkwikking van die aangesig van die Here mag kom. Ons is besig om baie ernstig oor hierdie vers die afgelope paar weke te bid ook. Die bidders wat woensdaande saam met ons bid. Amen. Het is tyd dat ons weer tot inkeer en bekering kom en werklik die aangesig van God soek en in sy teenwoordigheid te leef. Want waar hy is lewe. Oorvloed. Lewe en volheid van God. Prys die Here. Jy aanvaar dat jy geroep is, derdens om in die teenwoordigheid van die Almagtige te leef, deur dit wat Jesus Christus vir jou en my gedoen het. 2 2 vers 13 tot 14, kom ons lees dit saam. Want hierdie roeping, hierdie geroep, is vir ons almal. 2 Tessalonisense. Maar ons moet God altyd oor julle dank. Broeders wat deur die Here bemin word, dat God julle van die begin af verkies het tot saligheid, in heiligmaking van die Gees en geloof in die waarheid. Waartoe hy julle geroep het, deur ons evangelie, om die heerlikheid van ons Here, Jesus Christus, te verkry. Prys die Here. Dan die tweede laaste gedeelte, jy hoor en jy gee ag op die woord van God. Ja mense, dit is tyd dat ons weer na die woord van die Here begin luister. Die woord van die Here is nie 'n vinnige versie op WhatsApp nie. Die woord van God is 'n intense studie, biddende, soekende lewe in die woord van God. Ons stuur nie net iets wat my gou gaan laat beter voel oor myself nie, maar ek doet er voort in my sonde nie. Die woord van God. Handelinge 16:14 sê, 'n vrou met die naam van Lydia, 'n purperverkoopster van die stad Thyatira, 'n godsdienstige vrou, luister mooi, het geluister. Sy het geluister en toe het die Here haar hart geopen om ag te gee op wat deur Paulus gesê is.
Romeine 10 vers 13 tot 14, want elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word. Hoe kan hulle hom dan aanroep en wie hulle nie geglo het nie? En hoe kan hulle hom glo van wie hulle nie gehoor het nie? En hoe kan hulle hoor sonder een wat preek? Sondag kerk toe gaan is nie 'n gewoonte nie. Is om te gaan hoor die woord van God, wat in staat is om my siel te red. Deur 'n man wat op 'n kansel staan, wat God opgerig het en deur hom spreek. Sy woord. Laastens, jy glo in Jesus Christus. Niks meer nie, niks minder nie. Johannes 20:31 sê, maar hierdie is beskrywe, dat julle kan glo, dat Jesus die Christus is, die Seun van God. En dat julle deur te glo, die lewe kan hê in sy naam. Jy sien om doodsheid in jou lewe te oorwin, moet jy leef. Jy moet leef, gesetel, standvastig, gevestig in hom wat lewe is. Sy naam is Jesus Christus. En hy is die weg, die waarheid en die lewe. Hy is die een wat gekom het om vir jou en my lewe te gee en oorvloed daarvan. Oorvloed daarvan. Een van daai oorvloed sê overflowing. Daar's 'n pragtige spreekwoord wat sê ek drink uit my piering uit, want my koppie loop oor. Oorvloei van die lewe van God in jou en my lewe. Dit is wat vir ons beskore is. Die vraag is, vat ons dit? Neem ons dit? Hartlik met dit. Die mense van vandag hartlik môre met 'n storie wat hulle die naweek gehoor het en dit versprei soos 'n veldbrand onder mekaar. Hoekom versprei ons nie die woord van God onder mekaar? Hoekom versprei ons nie die boodskap van lewe en hy wat lewe gee so onder mekaar nie? So laat môre hierdie boodskap soos 'n veldbrand versprei aan almal en aan die hele wêreld. God is lewe. Suid-Afrika, haal jou oë af van dit wat dood is. Haal jou oë af van die negatiewe en plaas jou fokus en jou oë op Christus Jesus, want hy is die lewe en die lewe van oorvloed. Ek sluit af en ek wil hê jy moet dit saam met my lees. 1 Johannes 5 asseblief, vers 20. 1 Johannes 5 vers 20, kom ons lees dit saam as gemeente vanoggend. En ons weet dat die Seun van God gekom het en ons verstand gegee het om die waaragtige te ken. En ons is in die waaragtige, in sy Seun, Jesus Christus. Hy is die waaragtige God en die ewige lewe. Amen. Ek gaan vra dat ons oë sal sluit, net daar waar jy sit. Maar ek gaan wel nie verwag dat jy moet vorentoe kom nie as gevolg van tyd. Maar wat ek wel gaan vra is dat, as jy vanoggend tot inkeer wil kom en jou wil bekeer, die feit dat jou fokus, die feit dat jou aandag was op die dood, op die negatiewe, op jou omstandighede, en jy wil vanoggend vir die Here kom vra dat hy ons sonde sal uitwis, dat ons nie langer op die dood en op die negatiewe fokus nie, en dat die aangesig, die verkoeking van die aangesig van die Here oor ons mag kom. As jy so 'n persoon is wat van vandag af wil lewe, in die lewe van God, in die lewe van Christus Jesus, en in die oorvloed van die lewe wat hy gee, dan gaan ek vra dat jy moet staan, net daar waar jy is. Maar moet nie te vinnig opstaan nie. Want jy moet seker wees dat jy kies vanoggend, en jy kies lewe. Vanoggend het ons vir jou die vloek, ons het die dood vir jou kom voorhou, maar ons het ook vir jou kom lewe en lewe van oorvloed kom voorhou. Wat kies jy? My oë is toe, dit maak nie aan my wat opstaan en nie opstaan nie, maar ek dink jy staan vanoggend voor God om te sê, Vader, ons aanvaar Jesus Christus het gekom. Ons aanvaar hy het vir ons kom lewe gee en lewe van oorvloed. En ons wil van vanoggend af in hierdie lewe wandel, van nou af tot in alle ewigheid, want dis waar ons oorwinning lê. As jy dit saam met my wil bid nou, dan vra ek nou dat jy op jou voete sal staan. Ek gaan geleentheid gee. Ons oë is gesluit, ons loop nie rond nie, ons kyk nie rond nie, ons kyk nie wie staan nie, dis 'n saak tussen jou en die Here Jesus Christus vanoggend. Die wat besluit het om te staan, wat vanoggend die uitnodiging aanneem van die Here onsse God om lewe en lewe van oorvloed te ontvang en daarin te leef, wil vra dat jy hande sal uitstrek na die hemel. Kom ons lig ons hande na die almagtige God.
Hemelse Vader, Here, ons wil U loof en ons wil U prys vir die naam van Jesus Christus. Ons wil U loof dat U Seun, die Lam van God, gekom het, en hy het gekom, Here, want die vyand het gekom om te slag en te verwoes en te verniel. Hy wat dood gebring het Jesus gekom om lewe te kom gee, en lewe van oorvloed daarvan, lewe van die volheid van die lewe van God in ons lewe. En Vader, hier staan vandag manne en vroue, seuns en dogters, en ek weet, U sien hulle. Ek weet, U kyk af en U oë is op hulle gefestig. Here Jesus, dat U elkeen ken, en dat hulle vanoggend wil kom erken en vra, Here, wees ons genadig. Vergewe ons vir die tye en die dae en die oomblikke wat ons op Satan en sy werke fokus, op die negatiewe en op die dood, my God, en wanneer ons vergeet, ons het 'n God van lewe en lewe van oorvloed, wat vir ons kom gee het aan klaar. Mag ons vanoggend vra, dat U ons sal herstel, dat U ons oë en ons fokus sal terugbring, na ons God toe, die God van lewe. Vader, ek weet, hierdie woord is uit U hart uit, want U het dit deur die profete kom spreek. En my God, U praat nie, sommer nie. Dit wat U spreek is waarheid. Dit wat U spreek is ewig. Mag ons van vanoggend af, deur die krag en die salwing van die Heilige Gees, elke man en vrou, my God, sal lewe in die oorvloed van lewe, wat U vir ons kom gee het. Tot U eer, tot U verheerliking. Ons prys U daarvoor, ons loof U daarvoor, in Jesus naam. Amen en amen. Ek kom my sit plek in die Bijbel. Mag die tafel vanoggend vir jou 'n nuwe betekenis gee. Om te verstaan dat die tafel, wie hierdie tafel vir ons ingestel het, is nie dood nie. Hy lewe. Hy is 'n lewende God. En hy het gekom om vir jou en my lewe en lewe van oorvloed te gee. En ons is so bevoorreg om by hierdie tafel te kan aansit, om te kan deel hê aan hom, aan sy liggaam, sy vlees, sy bloed, dit wat hy vir ons gedoen het. Mag jy dit nou in gedagtenis roep, wat Christus Jesus, die Seun van die lewende God, vir ons gedoen het. Hy is die liefling van jou siel. Amen. Prys die Here. Kom ons bid saam as die seën van die Here oor die tafel. Ons loof U Vader dat ons vanoggend kan aansit by dit wat ons die Here Jesus ingestel het die nag voordat hy verraai en gekruisig is. Waar hy, Here, die brood gebreek het en die wyn geskink het, my God, sodat ons vandag kan eet van sy vlees, van sy bloed, want sy vlees en sy bloed, Here, is waarlik spys en drank wat lewe en lewe van oorvloed gee. Mag ons dit vanoggend inneem, mag ons deel hê, een word, en in die Nuwe Testament wat hy deur sy bloed vir ons kom vestig het, op vas staan en om vashou tot in ewigheid. Vader, word deur U Seun verheerlik, daar waar hy sit aan die regterhand, Here Jesus, ons wil vir U kom sê as gemeente, dink ons vanoggend aan U. Ons dink aan U, Here, en ons kom roep in nagedagtenis wat U vir ons gedoen het, en ons wil net sê dankie. Dankie my God, soos ons vanoggend gesing het, ons weet nie die prys wat betaal is nie, die koste wat dit gekos het nie, Here. Maar mag ons net vanoggend kom sê met harte van dankbaarheid, om te kan aansit vanoggend, te kan deel hê aan U, van U liggaam en van U bloed, en dat ons een met die God van lewe kan wees. Kom maak verder lewendig wat nog dood is, tot U eer, tot U verheerliking, in Jesus naam. Amen. Here Jesus het gesê, dit is my liggaam, neem, eet en doen dit tot my gedagtenis soveel as moontlik. Ons dank die Here vir sy vlees, ons dank hom vir sy liggaam. Net so het hy gesê, hierdie beker is die beker van die Nuwe Testament wat in my bloed geskrywe is. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink en doen dit tot my gedagtenis. Thank you.
Kan ons net seker maak dat almal van die brood ontvang, almal van die wyn ontvang. Gee ons dan net die geleentheid om die ouderlinge om te bedien. Baie dankie. Kom ons sing die liedjie saam. Ons hemelse Vader, Here, U het kom lewe gee, my God. Ja, Here, die lewe het uit die hemel uit neergedaal, die brood, en hy het vir ons kom lewe op die aarde gee. Hy het weer teruggegaan hemel toe, met die wyn wat sy bloed is, om vir ons voorsiening te bring. Mag elkeen, Here, wat vanoggend die brood en die wyn geneem het, Here, lewe hê en voorsiening met ons God hê. Mag elkeen ervaar het, die lewe wat God vanoggend kom gee het. Here, so besonder het my hart hier gestaan, en Here, U het vir my gewys, die wat hulle hand teruggewys het, om vanoggend die brood en die wyn te neem. Here, mag U ook lewe kom blaas oor hulle dooie beendere, my God. Ja, Here, want U het gesê, die wat die brood en die wyn gebruik, sal U kom opwek in die laaste dag, Here. Here, mag hulle dan ook opgewek word, Here. Laat elke ene, Here, waardig voel, Here, om hierdie tafel te gebruik. Here, want U het dit vir elke een gegee. Elke man, elke vrou, elke kind, elke mens, Here, Sondag of nie Sondag nie, Here. Hierdie tafel is vir ons almal, Here. En daarvoor dank ons U, Here, dat U vir ons hierdie tafel gegee het. En dat, Here, U vir ons kom lewe en lewe in oorvloed gegee het. Mag elkeen dan in hierdie week, Here, hierdie oorvloed ervaar wat U kom gee het, Here. U het die water kom roer, U het kom gesond gemaak, U het kom genees, U het kom doen, Here, vanoggend alles ver oor wat ons gebid of dink het of gevra het, Here. En ons dank U daarvoor en dat U, Here, hierdie week vol positiwiteit in elkeen se lewe sal wees. Dat ons sal oorloop, Here, want elke mens wat negatief is, steek 'n volgende mens negatief aan. Mag ons dan hierdie oorvloed vandag vat en mag ons die wêreld, Here, oorvloedig, Here, kom positief beïnvloed hierdie week.
Dit is my gebed in Jesus Christus naam. Amen. Halleluja, kom ons prys die Here. Halleluja. Glorie die Here. Halleluja, ons sit by die. Ek gaan net daar waar jy staan, voor ons verlaat, kom ons spreek met die seën van die Here oor ons elkeen asseblief. Kom ons sluit hierdie oor. Hande op, uitgestrek na 'n lewende God toe. Mag die liefde van God, die genade van Christus Jesus en die gemeenskap van die Heilige Gees met ieder en elkeen wees. En mag die lewe en die oorvloed van lewe vir jou beskore wees van nou af tot in al die ewigheid in Jesus naam. Amen. Prys die Here. Baie dankie, kan we gaan. Totsiens.